Afriforum se Dink of Sink span is vandag by Merensky Landbou Akademie vir die tweede Dink of Sink Uitdenronde van 2023. Ek doen debat om meer voor mense te praat en meer uit my comfort zone uit te kom en net om myself te werk en my te verbeter. Elke liewe een is anderste, maar ek voel uit elke liewe een uit leer jy 'n bietjie iets en dit is 'n uitdaging. Jy is op jou senuwees, jy's bang, maar jy geniet dit, jy druk deur en dit leer jou om bietjie voor mense te praat en net jouself te wees. Dit is anders as om teen jou eie mense te praat en dis net baie lekker. En dit maak nuwe paaie oop vir ons, soos jy leer nuwe dinge en dit bou jou op. Ek leer actually baie goed hierso. Dis so goed as wat ek nie eens geweet het van Suid-Afrika of enige ietsie. Ons verwelkom graag vir Hoërskool Pietersburg, Hoërskool Louis Trichardt, Hoërskool Ben Foster en natuurlik ons gasheerskool Merensky Landbou Akademie. Sover dink ek dit gaan baie goed. Wat goed is van ons is ons ondersteun mekaar regtig baie. Dus as iemand vashak, dan sê ons dit okay, raak rustig. As iemand iets positiefs doen, dan sê hulle baie mooi, ons is trots op jou. Opbouende woorde en opbouende kritiek. Ja, en dan jy raak net so trots op jou spanmaat as hulle iets sê en as jy van, "Daar sy, mooi gedoen." Ons voel ons het sover baie goed gedoen, al is ons onder baie stres en baie koud. En ek sien uit om te kyk wat ons nog gaan doen vanaand. Het is vir ons heerlik om te sien hoe dapper hierdie studente is om vandag te kom deelneem in die koue en hierdie reën, en ons sien regtig baie uit om te sien wie die twee spanne in die junior en die senior kategorie is wat deurdring na die nasionale finaal wat op 7 Oktober in Pretoria gaan plaasvind. Nou, 1, 2, 3. Span wie, span 3, span wie, span 3, span wie, span 3. Alweer.